Ons is nou hier so by Laerskool Hartenbos en naskool waar Ita die Mosselbaai taklid om 20 kg maalvleis kom gee het vir die laerskool en dan hier langs aan die rooi is Christa en Christa is verantwoordelik vir die naskool se kos maak en sorg dat die kinders se magies vol is. Christa, kan jy dalk vir ons sê in watter mate maak hierdie maalvleis wat ons vir jou skenk vir die kinders dan 'n verskil? Ons wil net baie dankie sê daarvoor vir al die proteïene wat ons vir die kinders kan voer. Ons weet die maagies is nou lekker vol. Ons kan net 'n tamatietjie bysit vir 'n lekker hamburger maak en baie dankie vir die jagtersvereniging wat saam met helpende hande aan ons oorhandig het.